En so is dit dan nou verby, die einde van die Veeskool vir 2024. Kobus, dit is nou so sê, na die rugby-wedstryd as die kaptein van die veld afkom, dan sit die ou die mikrofoon onder sy neus en sê, wat het jy gedink, hoe bly is jy? Nou vra ek het vir jou, wat het jy gedink, hoe bly is jy? Die belangrike ding is nie net oor wat ek gedink het en hoe bly ek is nie. Die groot ding is, hoe bly is die mense wat hierdie skool bygewoon het? Is daar genoeg pitkos vir hulle gewees? En op hierdie stadium is ons, ek wil amper die woord gebruik, in ekstase, as gevolg van die terugvoer wat ons kry. Dit help nie net ons dink dat dit goed gegaan het. Die terugvoer van die mense, van die lede wat die ding bygewoon het, wat die geleentheid, ek sê die ding wat die geleentheid bygewoon het. Dis die goed wat belangrik is. Maar wat belangriker is as dit, is gaan hulle dit wat hulle hier geleer het, kan terugvat na die plase toe, terugvat na die bedryf toe, na die industrie, in die rooivleisbedryf, daar is soveel goed wat met ons gedeel is. As ons kyk, ons het eers 'n oorsig gehad oor waar staan ons in terme van politieke verwagtinge, dis dinge daar wat belangrik is. Ons het 'n baie sinvolle paneelbespreking gehad, met groot rolspelers, belangrike rolspelers in die bedryf. Ons moet verstaan, ons fokus op visie 2030, en ons het soveel pitkos daar uitgekry. Daar's mense wat nog steeds rebelleer teen dinge soos naspeurbaarheid. Ons kan nie meer daai goed wil ignoreer nie. Ons het vandag 'n uitstekende lesing gehad deur Prof Arnold van die Universiteit van die Vrystaat, wat 'n absolute kundige is wanneer dit kom by vleiskwaliteit, die gehalte van vleis, die veiligheid daarvan. So al hierdie goed speel 'n rol in die versekering dat ons meer veerkragtig, soos ons in Engels sê, resilient gaan wees, ten einde 'n volhoubare produk nie net op die tafel te kan sit nie, maar elders in die wêreld ook op die tafel te kan sit. Ons moet verstaan, ons moet deelneem in 'n internasionale markplek. Ons het nodig om 'n klomp dinge te verander, 'n klomp goed reg te kry. Dis een ding om winsgewend te wees, dis 'n ander ding om volhoubaar te wees, maar dis ook belangrik dat jy in staat is om in die strewe daarna om winsgewend te wees, werklik beter en slimmer kan produseer, met die oog spesifiek op die impak op die omgewing. Ons is geleer hierdie afgelope week, hoe benut jy die omgewing beter, hoe benut jy jou grond beter. Soveel dinge gaan oor die grond, die mikrobes daarin. Die mikrobes en die ander mikroorganismes wat in die grond leef, en hoe dit weer eintlik aan die leef gaan in die dier van in die maag van die dier, die pens van die dier. En daar, as ons kyk na gut health en die impak daarvan, dit weer verseker 'n beter, meer gesonde dier. Maar daar waar ons kortval in die natuur het ons baie goeie terugvoer gehad van wetenskaplikes, as ook mense soos Dr. Schabot Vroneman van Zoetis, oor hoe kan ons daarop nog sterker voortborduur, hoe ons genetika moet gebruik, hoe ons teelwaarde sinvol kan gebruik. Katrina Millen van Australië af het vir ons uitstekende voorbeelde gegee van bewese rekord in terme waarvan sukses gekoppel is aan die gebruik en die toepassing van die gereedskap wat ons het. PJ Butler was soos altyd weer 'n baie groot treffer geweest. Hy het dit prakties gemaak. Dit wat ons sien, die fenotipe. Wat word verwag van 'n bees? Hy moet kan loop, hy moet kan vreet, hy moet kan reproduseer. Daai tipe van goed is ongelooflike kennis wat prakties gedeel is. Ons het 'n wye spektrum van goed gedek, ten einde seker te maak dat ons uitkom by more resilient, meer veerkragtige boere. Ons het lesings gehad oor weerpatrone. Hoekom is dit belangrik? Baie van ons weet, jy kan nie die weer verander nie. Maar die feit van die saak is, jy kan voorberei daarop. Maak seker jy is voorberei daarop. Deel van die lesings wat ons gehad het, het gaan oor, hoe kan jy jouself beter voorberei? Hoe kan jy jouself beter toerus om 'n meer winsgewende, meer volhoubare produsent te kan wees? Ons het nuwe tegnologieë wat baie goeie suksessyfers het, wat betref in vitro bevrugting het ons hanteer. Ons het praktiese demonstrasie gehad. Vir die eerste keer het mense gesien hoe dat daar ingegaan word binne 'n dier, die nodige ekstraksies gedoen word van die oosiete, hoe dit dan daarna verder hanteer word, bevrug word, om ten einde genetiese vordering te kan bespoedig. Daar's 'n magdom van goed wat absoluut, ek wil amper sê groundbreaking is, wat regtig goed is, wat 'n groot verskil gaan maak in dit wat ek net nou gesê het. Dat ons seker maak ons kom by ons teikens vir 2030. Dat ons seker maak ons kom uit by dit waarvoor ons onsself beywer. Die belangrike goed, volhoubaar winsgewend. Ons pas toe naspeurbaarheid waar nodig. Ons pas toe die tegnologie, die wetenskap waar nodig, om seker te maak ons kom by daai goed uit. Ons gaan omgewingsvriendeliker werk. Ons gaan in harmonie met die omgewing werk. Ons gaan dierewelsyn in ag neem, en op daai manier gaan ons 'n beter bedryf vir
Suid-Afrika en Suidelike Afrika skep waar ons veilige vleis, gesonde vleis wat 'n bydrae gaan lewer tot mense se gesondheid. Dis wat ons nastreef en dit is wat ons geleer het om hierdie week nog beter te kan doen. En dis Kobus Bester wat so praat. Hy is 'n direkteur van die LRF. My naam is Andreas Greef van Vleissentraal Eiendomme. Dis Vleissentraal se eiendomsdivisie landwyd en dis vir ons 'n ongelooflike voorreg om hier te wees by die veeskool. Nie net oor die netwerkgeleentheid wat dit bied vir kliënte nie, maar ook die kennis wat jy opdoen en dis net nog 'n manier vir Vleissentraal en Vleissentraal Eiendomme om terug in die gemeenskap en in die bedryf in te ploeg. Why are we at stock school? Well, the reality is that the real farmers are here. Those people who make a difference within the industry, who are inclined to look at things technically and not just go with the flow. These people are really interested in why, and why are we doing certain things, why and how can we do certain things. So if you really want to get to the grit and the real news and the real issues within agriculture, you have no choice but to be here. And that is why Hollard is here, because we also serve as a safety net for those issues. My favorite presentation actually was more on the panel discussion, where different stakeholders were coming together to engage on what the future holds in terms of resistance. This is what we need as an industry to go in a way of research at the same time as putting a stakeholder together towards enhancing the whole industry. What most I learned here, I learned to how I can manage the head of cattle. And also how I'm going to vaccinate my cattle. That's what most thing I learned from here. So now I know when I'm going back what I'm going to do to our head of cattle. The Stockman School is a great place to learn the latest technologies, latest developments in the livestock industry. So we sponsor the Stockman School, but also we usually bring about 10 farmers every year to attend the Stockman School. Reason being, we want them to see what is happening in the industry and learn and hopefully set themselves goals also to be the best performers within the sector. Ons het die voorreg gehad om hierdie week hier by die LRF Veeskool te wees hier by Aldam. Baie insiggewende week, ons het baie geleer. Baie interessante sprekers gehad. Ja, dit was regtig 'n wonderlike week geweest. Ons sal graag ouens wil uitnooi vir volgende jaar, kommersiële teelers veral. En dan sal ons graag wil sien, hier was baie belangstelling geweest veral in die praktiese gedeeltes van gister se dag oor die in vitro en die entingsprogramme en die finansiële beplanning. So ja, ons sal graag volgende jaar bietjie meer praktiese gedeeltes wil sien en die kommersiële ouens ook betrek by die veeskool. Maar baie dankie aan LRF en Plaas Media. Dit was 'n wonderlike week geweest. My name is Erin Graham and I'm from Molotic Animal Feeds. My role at Molotic Animal Feeds is Technical Manager and Continuous Improvement Specialist. So I deal a lot on the technical side regarding formulations, product quality, factory product quality, quality controls, and then a lot is also to do with client services, visiting clients in the field and giving some technical expertise. And then a large portion also relates to the event, which is why we're here today. It's the LRF Stockman School. Molotic has been involved with the LRF Stockman School since it started. So I think it's been almost 16 years now, our involvement here. We are heavily involved in things like this because the exposure to industry is really good. We are bringing together a bunch of people, not only farmers, but we're bringing together scientists, students, academics, researchers, whatever it might be, all in the same room so that we can share all of our knowledge. So Molotic gains a lot of experience from these sort of events, and we'll continue to support the industry through these events. My gunsteling spreker tot dusver is JP Butler gewees van International Livestock Consulting. Ek het baie gehou van waar sy paadjie in die waardeketting van pas, in die globale oogpunt van waar Suid-Afrika inpas in beesvleisproduksie en die ander probleme wat in die wêreld ook gebeur en hoe mense die challenges en goed vind in vleisproduksie. I've learned quite a lot. It was my first time attending the conference. But in future for 2025, I would like to see more a panel discussion based on livestock management, whereby we find people who are talking about the challenges of the industry and then how to approach it, particularly from the farmers, the commercial farmers who has got more experience in terms of grazing management, disease control, breeding and selection and so forth.
So it was quite interesting, but I would like to see more of panel discussion whereby people speak from the heart than the presentations themselves. Thank you. Vitelli is a precision livestock company based in the United States, and we have a tremendous interest in South Africa. And this is our 5th time participating in the LRF, and it's a pleasure to be here. And over the years, what we've been working with producers here and why we're here is to help them accelerate genetic progress. South Africa has an amazing opportunity to be a leading beef player in the marketplace, and Vitelli's helping with our Vitelli Sense technology, where we're working with people to measure, identify, and select the most feed-efficient genetics in their herd that produce more beef with less input. 70% of the cost of production is related to feed. And so we're making tremendous progress. We have more than 10 locations, both with research and with breeders here. The second part of what we're doing is we're helping deploy IVF technology. We have a partner in South Africa called Embryo Plus, and since 2 years they're using our system to bring modern, hormone-free IVF technology to South Africa and beyond. And we had an opportunity here to do a demonstration. We had amazing feedback, and people were just so incredibly, amazed how easy the process is. So we're looking forward to continuing to do education and outreach and helping South Africa accelerate the right genetics faster. Ons borg hier om terugvoer te kry van die gebruiker. Wat is hulle behoefte? Dit is duidelik dat daar baie effort en fondse ingaan om 'n goeie produk te teel. En dan is hy nog besig om moeite en geld te spandeer en môre aan beland dit op 'n bord waar jy niks van kry nie. Vir daai rede het ons 'n alarmstelsel om jou vroegtydig te waarsku as daar 'n probleem is en dat jy kan reageer om jou investment jou investment te beveilig en gevolglik op jou keuse jou produk in die mark te kry daar buite en natuurlik die voordeel daai te kry. Alhoewel ons produk net 'n alarmstelsel is daar baie funksies wat van ons kliënte gebruik as 'n bestuursfunksie. Daar's opsies, die eenheid is baie verstelbaar en dit maak dit werkbaar. Vir daai rede dan kommunikeer ons by 'n geleentheid soos hierdie baie met die kliënt om te hoor wat hulle behoeftes is en te kan sien hoe kan ons dit inkorporeer in ons produk. Ons het baie data wat die eenheid deurtrek wat ons dan deur ons applikasie kan gebruik om vir die kliënt bruikbare inligting te gee. Wat ek die meeste geleer het of wat ek die meeste wegvat van die LRF Veeskool is die theme resilience oor ons vir die laaste 18-20 maande sit ons in 'n verskriklike droogte. Ons resources, alles wat ons het is getoets en jy's later in 'n plek waar jy begin wil ek met moed opgee, hoop opgee, van dinge is baie moeilik en dan sien jy dan sien jy die skool en dan sien jy die tema van resilience. En eerste ding wat jy dink, want jy voel dis jou laaste hoop en jy kom hier naartoe en om nou weer hier vanaf terug gaan, voel net jy het soveel wapens nou en soveel maniere nou wat jy kan die probleme wat jy amper nou begin ondergesit het, kan jy jy kan hulle nou takel met vind jy het nuwe perspektief, jy het nuwe moed. Selfde probleme is nog daar, maar ek dink daar's nou 'n ander manier om die probleme nou aan te vat weer. Ja. So vir my ek het groot hoop om weer vorentoe gaan. Goeiedag, my naam is Johan Loubser. Ek is 'n nasionale herkouerspesialis by Afgri wat hoofsaaklik spesialiseer in voeding en veevoere. En dan ja, die rede hoekom ons by die LRF is en ook al vir 'n paar jaar betrokke is, glo dit is 'n geweldige groot geleentheid waar 'n klomp kennis gedeel word binne in die bedryf. En ja, namens ons Afgri lese jou vernoot in landboubesigheid, is dit vir ons ook 'n trots om hier te wees en dan elke jaar ook van ons jong mense saam te bring om ook te kom spesialis kennis opdoen rondom die bedryf, wat in die bedryf aangaan
En ja, dit te gaan toepas en behulpsaam te wees op plase met raadgewende funksies. Nee, sover is daar my gunstelingsspreker is natuurlijk Johan van den Berg, maar kyk, hy het vir ons baie goeie nuus gebring. Maar dan is daar ook baie ander sprekers wat nogal inderdaad dit moeilik maak om sprekers uit te sonder, want is my eerste maal hier en dit het my so toegesnoei met so baie inligting, dat het my amper moeilik is om sprekers uit te sonder, en hy was besonder so goeie sprekers, wat die skool hierdie jaar toekomstspreek het, en ek moet sê, dit is vir my baie moeilik om vir jou te sê wie my gunstelingsspreker was, vragtig. So om Johannes nou maar natuurlijk my gunsteling, want hy het vir my baie goeie nuus gebring, so dis wat het is. I think for me the favorite or the best presentation was from PJ Butler, functional efficiency in cattle. He spoke a lot about literally that functional efficiency, obviously, but a lot of industry relevant stuff that sometimes is overseen or overlooked in the industry when looking at cows, when looking at bulls, what to look for, what is a good point, what is a weaker point or less desirable point. So for me that was very, very interesting. He comes with a vast amount of knowledge internationally, and for me that was definitely the most interesting point. So Zoetis is 'n borg by die veeskool, want ons ondersteun graag die produsente. So myns insiens is ons hier eerstens vir die produsente en om beesboerdery vorentoe te vat. As die boere goed doen, doen ons ook goed, en dit geld maar vir al die borge hierso. Verder is dit vir my ook lekker om betrokke te wees hierso, en is my 'n voorreg om self te kan sit en na die program te luister. En ons wil graag betrokke bly. Zoetis is een van die eerste borge, en ons is nog al die jare hierso, en dis vir ons 'n groot voorreg en vir my persoonlik lekker om daar te kan sit en na wêreldklas sprekers te luister. Ek is verhoudingsbestuurder by Unistel, en dit is elke jaar 'n voorreg om hier by die veeskool te wees. Ons is as borg betrokke hier, al van die begin van die veeskool af, en is wonderlik om net met almal in die industrie te kommunikeer en jy weet, verhoudings te bou. So ja, dit is hoekom Unistel hier is, om te leer nommer 1 en om verhoudings te bou aan die ander kant, en weer terug te kom na ou kennisse en familie eintlik. Ja, dit is maar dit. Die beste spreker sover vandag was PJ Butler geweest. Ek dink hy het 'n baie relevante gesprek gehad met ons oor wat aangaan rondom die wêreld. Ons almal sit seker maar op die einde van die dag met dieselfde probleme, en as ons dit reg bestuur en ons voer omset reg benader, ons veidings reg benader, en met die regte genetika boer, dink ek het ons almal 'n baie goeie kans, en op die einde van die dag moet ons produksie opskuif, en sonder produksie kan ons nie geld maak nie. So, en dis die enigste manier ons dit regtig kan doen op die stadium, ons moet ons produksie opskuif. It's been a phenomenal couple of days for me here, and what I've learned most here, what's been most important for me, is the amount of development and innovation that's happening in the farming space. Seeing practical demonstration of removing embryos, AI has been of great help to me, and I'm looking forward to see how I can implement that on my farm. Ek is Dion de Jager, ek is van LifeTrack SA. Ons is in die dierehanteringsbedryf, en ons doen ook identifikasie met die monitering van data en al daai tipe van goed. Ons is by Stockman School betrokke. Ons sien dit bietjie anders, ons wil teruggee in die bedryf, en dit is vir ons baie elke jaar interessant om hier te wees, om met die bedryf skouers te skuur, nie net met die boere nie, maar ons medemense wat ook in die bedryf is. En dit is ons elke jaar lekker om hier te wees. Dit is hierdie jaar weer 'n groot voorreg gewees om hier te wees, om in 'n saal te kan sit met internasionale sprekers, om te hoor hoe word dinge in ander lande gedoen, en ook om kennis op te bou. So I've been here, this is the third day today, attending this conference. So the session that I liked most was the one that was just the selection of cattle and bulls that we done yesterday practically. Why that did interest me, it is because it just gave me a fresh brain to know exactly how to select a cow that will give you a proper calves. How to select a bull, what do you look at the bull, what features the bull must have. So that is where I was very interested. As from now, I know exactly when I go back to the farm, this is what I'm going to do. So you can't keep just the number of heifers if you doesn't know what heifers can just give you a proper calves. So now I will go back to the farm
and do a proper selection from my cattle so that I will just have a proper cows in the near future. So that is where I was very, very interested. The gentleman that was just elaborating on that was very fluent. So we did understand all what he was telling us. He just opened the questions. That's so anybody, if you want to ask question, he can. We asked question, he gave us answers, and I was very interested. I was very, very interested. Ek is Alec McCaskill van Sparta Beef op Markwart. Ek is 'n speenkalf aankoper vir die voerkraal. Sparta is al van die heel eerste veeskool hier by Aldam betrokke as 'n borg. Dit is baie goed om geassosieer te word met die landbougemeenskap wat hier by die veeskool betrokke is. Baie dankie vir die geleentheid om by die veeskool te gewees het. Dit was regtig vir ons 'n groot eer en voorreg om so baie geleerde en geskoolde mense op een plek bymekaar te kom wat verskillende aspekte van die industrie bymekaar bring. Ek dink vir ons sal dit 'n voorstel wees om dalk bietjie meer met die industrie en die mense en die boere bymekaar te kom te vra wat is dit wat hulle dalk antwoorde op nodig het of wat dit is wat hulle dalk bietjie meer inligting oor nodig het. Dink ek sal 'n baie goeie aanwinst wees vir volgende jaar.